Vandag gee ek vir jou ons volgende waarde en ons volgende waarde is, ons is woordgerig. Lighuis gaan altyd as waarde woordgerig wees in wat ons doen en wat ons sê. En voordat ek dit definieer, kom ek bring net eers gou net vir ons net amper half in lyn waarmee ons besig is. So as jy jouself moet skoor tussen 1 en 10, hoe belangrik dink jy is gehoorsaamheid aan God vir jou? So as ek moet myself vra, hoe belangrik dink ek is dit om gehoorsaam te wees in die Here? 1 being, nie regtig, ek meen dis nou nie vir my so belangrik nie. 10 being dis alles, dis wat ek is, dis wat in my hart klop, is om absoluut gehoorsaam te wees in die Here. So waar sê jy jou skoor sit? En ek wil hê jy moet dit internally doen, ek gaan jou nie vra nie, so jy kan eerlik wees met jouself. Maar as jy vir jouself moet skoor, 1, ek waardeer nie regtig om gehoorsaam te wees aan die Here nie. Nommer 10, dis al wat ek wil doen. Waar sê jy jouself skoor in terme van dit? En van die oomblik wanneer ek en jy begin gesels oor woordgerig wees, dan begin ons altyd met 'n vers in 2 Timoteus 3 vers 16. En 2 Timoteus 3 vers 16 sê dat elke skrifdeel is deur God geïnspireer en is nuttig vir onderrig om my te leer, weerlegging, teregwysing, ander woord is trap op my tone, en die ander ene sê opvoeding, sodat jy kan leer en ontwikkel, sodat ons God se wil kan gehoorsaam. So met ander woorde, as ek myself vra, kom ons sê ek skoor myself as 'n 8. As om gehoorsaam te wees in die Here, dink ek, is 'n big deal, is nou nie alles nie, maar is 'n 8. Dan moet jy jouself herinner dat die woord sê vir jou, dat die woord gaan op jou tone trap, want die doel is om jou eventually by 'n 10 te kry. En so my waarde om gehoorsaam te wees teenoor die Here, is direk in kontras oor hoe belangrik ek dink die woord is in my lewe. En so nou kan ek vir jou dieselfde vraag vra, en ek sê vir jou nou, hoe belangrik is die Bybel in jou lewe? Hoe belangrik is die woord vir my en vir jou? Nou, as ek en jy hierdie definieer vir soos die ander, ons maak 3 stellings onder woordgerig. So as ons sê, Lighuis, ons waarde is, ons is woordgerig, dan bedoel ons dat ons hart, my hart, is dat jy ook jou lewe sal baseer, woordgerig. Dat jy op 'n plek sal kom om die waarde van die woord te begin beleef, dat jy 'n liefde in jou hart sal kweek vir die woord. En so ons definieer hierdie in 3 stellings. Nommer 1, ons het God se woord lief. En hierdie woord lief beteken, dis iets wat ek geniet om te doen. Ek lees die woord en dit verander my lewe. So nommer 1 is ons het God se woord lief. Nommer 2, ons standpunte word bepaal deur God se woord. So Lighuis het sekere standpunte as gemeente hoe ons glo oor sekere goeders. En ons maak die stelling dat hierdie standpunte is gewortel in die woord. En ek hoop dat daar is sekere standpunte in jou lewe, en ek hoop dat daai standpunte in jou lewe gewortel sal wees in die woord. So standpunte, goeders waaroor ek glo. En dan die derde ene is ons leefstyl word bepaal deur God se woord. So met ander woorde, hoe ons mekaar gaan hanteer, hoe ek gaan optree, hoe jy gaan optree wanneer jy by 'n plek instap, hoe ons mekaar gaan hanteer, ons leefstyl, ons dag tot dag, jou maandag, jou dinsdag, jou woensdag, jou donderdag, jou vrydag en jou saterdag moet dieselfde wees as die cute persoon wat hier op 'n Sondag sit voor my. Dus ons wil dit sien en ons wil dit beleef dat ons leefstyl gerig sal wees deur die woord. Nou, ek moet sê, as ek dink aan hierdie konsep, die woordgerig, dat ons lewens woordgerig sal wees, weet ek dat vir baie mense ag die Bybel belangrik. En onthou nou, as ons sê ons ag dit belangrik, en ek onthou, ek was self daar gewees, dan sê ons, en ek kan ewen so ver gaan, ons ag die Bybel is heilig. Want as ek vat byvoorbeeld die Bybel, ek onthou altyd, daar was 'n fase gewees, wat die Bybel, niks mag op my Bybel wees nie. So ek kan my Bybel langs my bedkas hê,
op my bedkas hê en ek kan 'n de mekaar bedkas hê, maar vir wat dit werd is, niks is bo op my Bybel nie. My Bybel moet heel bo van al die gaals wees. So en behoed jou siel as jy 'n koppie op my Bybel sit. Jy kan maak wat jy wil. Hierdie is nie 'n coaster nie. Hoor jy vir my? Jy sit nie 'n koppie op hierdie Bybel nie. Alright, so dis heilig. Nou, dan is daar baie mense wat net sê, maar hulle so ver gaan, hulle sal nie eens skryf in hulle Bybel nie. Hierdie Bybel is, dis baie heilig. Jy skryf in 'n notaboek, man, jy skryf nie in 'n Bybel nie, wat's fout met jou? Dink nou net, imagine hierdie Bybel val. Daar was een keer wat Jan 'n preek gedoen het, toe gooi ek 'n Bybel. Een van julle het 'n hartaanval amper gekry, het julle gesien? Want wat gebeur? Hierdie is belangrik. Hierdie is dat party mense los selfs hulle Bybel oop in die vertrek. Net want dis meer heilig dan in daai vertrek. Nee, legit. Jy dink is 'n joke, dis reg so. Dat as jou Bybel oop is daar minder slegte goeters en meer goeie goeters wat in daai vertrek plaasvind. En jy kry dit selfs dat as mense gaan en jy gaan bid vir iemand wat in die hospitaal is, dan sit jy net die Bybel so oop so op hulle. Dis want ons het 'n hoë agting vir die woord. Ons worry nie te veel oor stof wat op die Bybel kom nie, maar vir die res van die ander goeders maak ons seker dat die Bybel is vir ons relatief. Ons het 'n hoë waarde, 'n belangrikheid, selfs 'n heiligheid, die een kant gesit en hy's nie dieselfde soos die ander boeke in jou boekrak nie. Daar's 'n hoë agting vir die woord. En ek dink selfs baie keer, en wat nogals amazing is van die Bybel, is dit gee vir jou goeie advies. Soos jy nie lekker seker is wat om te doen nie, dan deur so selfsugtig op te tree, pleeg jy 'n sonde teen jou eie familie. Want jy sal nie 'n goeie vers om te vat. Kyk, kom ons gaan daar aan die Here toe. Julle dink nog heeltyd dat ons onsself probeer verdedig teenoor julle. Wel, wanneer ons aan die woord is, gebeur dit dat God se teenwoordigheid vanuit ons verhouding met Christus. Dis 'n mooi versie. Dis iets, ek voel nog ons hy pas nog ons se vanoggend se diens. Selfs, en ek dink wat lekker maak is YouVersion gee daarom vir ons daai verse of the day of in die onderkant van jou dagboek. Jy het al gesien die dagboek, daai versie. Dis vir ons belangrik. Die woord is vir ons belangrik. Maar die groot ding is, ek kom agter dat ons is arm om die woord te vat en deel te maak van my gedagtes in my hart. Die oomblik wanneer ek vir jou vra of jy die woord vat en 'n deel maak van ons leefstyl, dan besef ons is arm in dit. En die resultaat van 'n arm woordkennis van my en van jou, lei ons na 'n paar verskillende plekke toe. Dit lei ons na 'n mensgesentreerde Christendom. Nou as ek praat van mensgesentreerde Christendom, dan beteken dit hoe ek my perspektief sien as 'n Christen, is dat ons sê dat God het die wêreld so lief. God het die wêreld in sy wese so lief. En al wat ek hoef te doen is net 'n goeie mens wees. Jy moet net nie 'n slegte krimineel wees nie. Kyk, jy kan 'n bietjie van 'n jy mag vloek, net nie te veel vloek nie. Jy mag steel, jy moet net minder steel as die ou wat links en regs van jou af is. Dis die basiese ding. So ons het amper al hierdie idee, omdat God se liefde so groot is, en omdat God se genade so groot is ons is nie te bad nie. Daai is 'n mensgesentreerde Christendom, 'n prentjie van wat dit beteken om 'n Christen te wees. Ons het op 'n punt gekom wat ons dink dat dit is oukei om kwaad te wees vir die Here. Dat ons op 'n plek kom sê, maar is rof. Die dokter vir my daai gesê het, ek sal ook so voel. Daai ongeluk was bad geweest. Ek kan nie glo die Here het dit gedoen nie. Jou finansies. Dit wat gebeur het in jou besigheid. Kan nie glo dat God het dit toegelaat in ons lewe nie. Jou huwelik, hoe het God toegelaat dat jou huwelik is tot op die plek waar hy is? En ons sit met kwaad en woede in ons hart en ons dink dit is oukei. Dis oukei om kwaad te wees. Dis oukei. Dis nie, dit gebeur met ons almal, want dit gaan terrible met jou. Daai is 'n mensgesentreerde Christendom wat ons begin deel maak van ons lewens. Ons kom op 'n punt en ek gebruik nou maar aanbidding. Aanbidding as 'n voorbeeld.
veel te veel Engelse liedjies gedoen hoor. Ag, weet jy wat, vanoggend was ook nie eens die waar is die drummer? Hy daai ou korrel. Ai man, hy mag nie weggaan nie. Jesus, daai ou as hy weggaan, dan is die drummer dan sê die worship mates op plat. Jesus, baie keer sing hulle net dieselfde goeters net oor en oor en oor. Ek meen ek tel dit. Ek meen 24 keer het hulle daai selfde frase gesing. En ons dink skielik dat aanbidding het iewers te gegaan oor my. En wat jy van hou en wat ek van hou. En as ek nie daarvan hou nie, dan nee, moenie worry nie. Dis in elk geval net in die begin. Dit warm ons net op vir die preek. Maak net bietjie ons los vir die preek. Dis mensgesentreerd. En die blote feit is, ek dink is omdat ons arm is. Ons het 'n heilige, belangrike agting vir die Bybel, maar die woord vat en deel maak van ons lewens. Ons het so arm geword dat ons mensgesentreerde maniere gekry het van dink in ons Christendom. En buiten mensgesentreerde maniere wat ons dink oor goeters, het ons slegte teologie opgetel. Nou, teologie, dit is die studie van die natuur van God. So as ek sou sê, ek wat 'n predikant is, as ek moet gaan swat, dan swat ek teologie. Dit gaan oor die natuur van God en hoe ek en jy die skrif lees en die skrif interpreteer. En tegnies het almal van ons teologie, ons almal het 'n prentjie, iets wat jy sien en beleef oor die natuur van God en hoe jy dink goetertjies afspeel, maar omdat ons arme is in die woord van God, sien ons slegte teologie, en ek hoor dit uitkom uit mense uit. Dit bloei uit ons uit. Want die oomblik wanneer ons mond oopmaak, buiten die feit dat ons op 'n tydjie uitkom en sê, maar ek weet die Bybel sê iewers, die Here help net die wat hulle self help. Daai staan nie eens in die Bybel nie, wat dit werd is. Maar die groot ding is dit, slegte teologie kom uit. Nou ek gaan vir jou 'n paar terme gee, nou ek verwag nie dat jy ooit die terme hoef te ken nie. Maar daar is sekere maniere wat mense goeie sê en hulle het al terme by dit gesit, so algemeen is hierdie konsepte. So ons konsep om te kan sê dat God, weet jy wat, die Here is so liefdevol, dat by 'n begrafnis gaan daai persoon altyd hemel toe. Ek meen, wanneer laas was jy by 'n preek, by 'n begrafnis, en die predikant gesê, hierdie ou, solid hel toe. Nee, hierdie ou, ek meen, hy het nie eers die Here gedien nie. Wanneer was jy by, ek weet, wie was al by so 'n begrafnis? Laat ek net gou vinnig kyk. 1, well done. Okay, so dis wat gebeur, so ons daar's hierdie perspektief, want jy wil die familie bemoedig, jy weet, hier is daai oom, hulle almal praat so oulik oor hierdie oom, jy wonder naderhand of jy by die verkeerde begrafnis is. Maar die blote feit is, die konsep dat goeie mense hemel toe gaan, of dat almal hemel toe gaan, hulle noem hierdie universalism. Dit beteken dat, die Here het ons so lief, hoe kan hy toelaat dat mense hel toe gaan? Want dis wat gebeur, as ek so vashou aan die liefde van God, is dit wat gaan gebeur. Dan kry 'n mens emotionalism. Emotionalism is wanneer mense begin glo dat dit wat ervaring vir my gebring het, is belangriker as die skrif. So, weet jy wat my ervaring van Jesus se liefde? Jesus het vir my gesê. En daai is vir jou ver belangriker as wat die skrif sê. Daai noem hulle emotionalism. Die konsep dat jy enigsins dink, dat maak nie saak wie se ervaring dit is nie, die oomblik wanneer ervaring bo die skrif staan, is jy besig met emotionalism. Dan, as ons nou 'n bietjie gesels in Romeine, toe ons besig was met Romeine, toe praat ons oor die leerstelling van geregtigheid. Wat beteken dit om kind van Jesus te wees? Wanneer word ek en jy geklassifiseer as kind van Jesus? En die oomblik wanneer ek en jy daai ding nie reg verstaan nie, dan kom ons en ons gesels dan, en in my term noem ek dit 'n oppervlakkige geloof. Dis daai idee dat as ek dink, iemand gaan nou vir my uitnodiging maak en hy gaan praat oor die hel en hy gaan skuldig voel, en dan as hy sê, ag weet jy, nooi net Jesus in jou hart. Ja, asseblief Jesus in my hart. Jy gee glad nie agting oor jou lewe, wie jy is en wat daarna volg nie. Dis jy het hierdie idee dat net my handjie opsteek in daai oomblik. Slegte teologie. Nou, weer eens, ek het al baie gepraat oor geregtigheid en wat geregtigheid beteken, maar reg langs geregtigheid
staan heiligmaking. En heiligmaking praat oor die proses wat ek en jy loop as Christen. Nou as jy hierdie prentjie nie reg verstaan nie, dan stap jy uit met een van twee ander groot woorde. Die ene, wettisisme, jy glo dit. Nou moet jy hierdie doen en jy moet hierdie doen. En boetie, jy sê jy is 'n Christen en jy lees nie eers jou Bybel nie. Heerlik man, gaan kerk toe bietjie. Wanneer laas was jy in die kerk gewees? Jy moet sekere reëls volg en as jy nie hierdie reëls volg nie, dan is jy nie gekwalifiseer. En die ander kant van dit is al baie groot fancy woorde. Antinomianism. Dis soos nee, die Here se liefde. Die Here se genade, jy hoef niks te doen nie. 10 gebooie in die asblik. Jy kan maar steel, is alright. Jy kan maar lieg, is alright. Jesus het jou lief. Dis wat gebeur as ons word arm in dit wat ons verstaan, want die woord gee vir ons sekere riglyne. En ons vat hierdie goeders en ons word dit. Die oomblik wanneer ons praat oor die drie eenigheid, as ons sê dat God die Vader, God die Seun en die Heilige Gees, een wese, een in wese, 3 in persone, dan gaan ek in 'n error mode in. Dan kom mense, nee man, dis soos 'n eier. Hy's 'n dop, en hy het 'n wit, en hy het 'n geel, maar dis een eier. Daai is partialism. Dit beteken dat jy 3 aspekte nodig, 3 puzzelstukkies nodig om een volledig te maak. Dit beteken, jy is eintlik besig om verkeerd te dink. Nee man, hy is nou God die Vader, dan is hy later die Heilige Gees, en dan is hy Jesus, want dit is God. Nee, daar is modalism. Dis ook verkeerd. Okay, nee, wag. Hulle is 3 en hulle is heeltemal apart van mekaar. Dis tritheism, dis 3 aparte gode. Dis ook verkeerd. Nou is dit soos, okay, nee, wag. Daar's 'n hiërargie. God die Vader, hy's nou groot, hy's nou bo, hy's nou die almagtige ene. En dan het jy nou Jesus, hy's nou net so fraksie, net so 2 mm onder die Vader, en dan het jy die Heilige Gees. Daai is subordinationism, en dit is ook verkeerd. Want hier is die groot ding, is ons het 'n prentjie oor iets, of ons het idees oor sekere goedes, en dis omdat ons nie ons woord lees, oor wat ons sien en beleef nie, en ons word arm. So buiten die feit dat ons mensgesentreerde Christendom het, begin ons slegte teologie deel maak van ons lewe. Maar ek kan jou beloof, as ons praat oor die wederkoms, dan weet ons baie. Kyk, ek kan vir jou sê wat gebeur in Irak, en ek kan vir jou sê wat het gebeur in Oekraïne en Rusland, want dis nou die eindtye. Maters, dis nou. En as ons begin praat oor demone, daar's range, dan jy hierdie demoon, en daai ene is hier, en daai ene gebeur dit, en die duiwel vang jou hier, en skielik weet ons meer oor die wederkoms, en oor Satan as wat die Bybel weet daarvan. En dis wat gebeur, as ek besef so belangrik soos dat ons die woord kan ag, word ons arm in die woord. En so, ons sê dat vir ons is daar 'n waarde, daar is 'n waarde daarvan om hierdie goeders deel te maak. En die groot ding is die resultaat van dit. Stefan Joubert, prof Stefan Joubert, hy maak die stelling, hy sê ons het nou die Bybel verander in 'n versie Bybel. Ons vat die Bybel en ons lees versies, en omdat jy 'n versie lees, en 'n versie is vir jou so mooi, dan bou ons lewe op versies, en jy vergeet dat binne in daai versie was dit eintlik 'n boek gewees. En ek gaan vir jou 'n paar voorbeelde gebruik. Nou as hierdie van jou gunstelinge versies is ek jammer, want ek mag dalk moontlik op jou tone trap vir hierdie, maar vir wat dit werd is, ek meen ons vat Jeremia 29 vers 11. Nou dis 'n pragtige vers, want ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, ek beplan vir julle voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil hê dat julle 'n hoop vir die toekoms moet hê. Yes, dis 'n nice vers. Ek love hierdie vers. Dis 'n amazing vers, maar jy moet verstaan binne in die konteks dat hier plaasvind. Is God stuur vir Babylon om vir Jerusalem te vernietig. Want onthou, die mense in Jerusalem hierdie ouens is lankal besig om hulle rig teenoor die Here te dra. Vir hulle was ongehoorsaamheid
deel van hulle dag. Gehoorsaamheid was nie by hulle enigstens hoog gerank nie. Hulle het geleef soos hulle lus het. Maandag het gelyk net so. Hulle was op hulle Sabbatdag, was hulle in die sinagoges gewees. Maar as daai dag verby is, omdat dit 'n rugby game is. Woe, kyk, dan gaan dit groot in Jerusalem. Maar nou wat gebeur is, so nou het ons hierdie tipe maniere van leef, en die Here stuur vir Babylon, en hulle bring vernietiging. Nou, hulle het 3 keer ingekom, oor 'n tydperk van, ek dink omtrent 7 jaar, het hierdie ouens ingekom en gesloop. Die laaste keer wat hulle ingegaan het, het hulle die tempel geflatten tot op die grond. Massas en massas mense het doodgegaan. En hierdie ouens is weggevoer in Babylon in, en nou is hulle gevangenes. Nou is hulle hier in 'n vreemde land, en hulle is upset oor wat gebeur het. Meeste van hulle het 10 teen 1 familielede verloor en vriende verloor, was self 'n paar goeie klappe gegee teen die tyd dat hy nou daar aangekom het. En so hierdie ouens is verneder en vernietig. Hierdie ouens, dis terrible. En net toe hulle aankom in Babylon, skryf Jeremia 29. En hy sê, die Here die Almagtige, die God van Israel, sê vir al die mense wat hy uit Jerusalem na Babel toe laat wegvoer het. Eerstens, jy moet verstaan dat dit was die Here gewees wat toegelaat het dat hierdie ouens weggevoer is na Babylon toe. Hy sê vir julle, bou huise en woon daarin. Plant tuine, eet die kos wat dit oplewer, trou en verwek kinders. Sorg dat julle kinders ook trou, sodat julle baie kleinkinders sal hê, en sorg dat die getalle vermeerder en nie verminder nie. Dra ook julle deel by vir die vrede van Babel, waarheen ek julle in ballingskap laat gaan het. Bid tot die Here sodat dit goed sal gaan met die stad waarin julle bly, en as dit met Babel goed gaan, sal dit ook met julle goed gaan. En dan sê hy in vers 10, dan sê hy, so sê die Here, julle sal 70 jaar lank in Babel wees. So kom ons bring dit in ons konteks. Nigeria sê, hey, welkom, ryk in goud. Hulle vlieg hier in, moer helfte van ons mense uit, 3/4 van ons mense uit, en hy vat hierdie wat ons hier is, en hulle sê, right boys, julle nuwe huis is Nigeria, jy gaat ons. Teen die tyd wanneer jy in Nigeria aankom, is jy bitter ontsteld. Jy het niks meer oor nie, niks wat jy gebou is nie, meeste van jou familie, jou vriende is almal uitgewis, en nou kry jy Jeremia 29 vers 11. Dis wanneer jy in Nigeria sit, en die Here sê vir jou, jy gaan nog vir 70 jaar in Nigeria sit. Want ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, ek beplan vir julle voorspoed en nie teëspoed nie. Ek het vir julle 'n hoop vir 'n toekoms wat ek vir julle gaan gee. Daar's die konteks van Jeremia 29 vers 11. So gebruik Jeremia 29 vers 11, maar verstaan waaroor gaan dit. Dit gaan vir 'n groepering mense wat absoluut hoop verloor het. En hulle staan in die begin van 70 jaar in 'n vreemde land, van mense wat hulle koggel en sê, hey, julle Jode, julle hou mos van sing bietjie vir ons 'n liedjie. Dis wat gebeur is hierdie word vir hulle geskryf in hierdie tyd. So ons gebruik 'n versie en dit klink amazing. Maar ons besef dat hierdie versie moet binne in sy konteks gelees word. Filippense 4 vers 13. Nou ek onthou hierdie versie, as ons eksamen geskryf het. Ek kan alles doen deur hom wat my krag gee. Ja, ek het niks geswat nie, maar wat ek weet, is ek kan alles doen, Here. As hierdie eksamen vraestel val voor my, hier kom ek. Here, ek kan alles doen. Skielik gaan die Heilige Gees my antwoorde gee wat ek nooit eers van geweet het nie. It's amazing. Kom ons dink net gou en ons herinner onsself dat Filippense is geskryf in 'n boek. Is 'n brief geskryf in 'n gemeente en dit begin met Paulus wat sit in die tronk. En hy sit in die tronk en hy sit op 'n stadium en hy wonder of hy nog selfs gaan lewendig hier uitstap. En hy weet nie eens of sy eie lewe gaan of hy hierdie tronk se exit gaan sien nie. En hy skryf aan 'n gemeente in Filippi. Nou dink bietjie terug, daar was 'n stadium wat Paulus in Filippi was. Nou Filippi is 'n plek wat geregeer is deur die Romeine. Meeste van die Romeinse offisiere en goeters wat afgetree het daar gaan aftree. En een ding wat nogals belangrik is van die Romeine,
is hulle het keiseraanbidding gedoen. So keiseraanbidding was, jy moes gesê dat die keiser is Here. Is wat jy verklaar het. Die keiser is Here, en die oomblik wanneer jy dit doen, kry jy 'n sertifikaat om te sê dat jy is 'n Romeinse burger en ons like jou kwaai. En hier stap Paulus in Filippi en hy sê, nee, nie keiser is koning nie, Jesus is Here. En hulle gryp hom en Silas en hulle panel beat hierdie ouens en hulle gooi hulle binne in die tronk. Dis daar waar hulle besig was om te begin aanbid en die tronkdeure gaan oop. Nou skryf hy later vir die gemeente wat begin het daar. Vir ouens wat leef in 'n plek wat as hulle sê Jesus is Here, word hierdie ouens deur 'n mik geslaan en in die tronk gegooi en dalk is daar nie 'n engel wat die deure oopmaak nie. En skielik sit hierdie ouens in vrees en bewering vir die feit dat hulle weet nie of hulle geloof moet deel met mense nie, hulle weet nie wat met hulle gaan gebeur nie. En Paulus werk deur hierdie brief om iets vir hulle vas te maak. En op 'n stadium sê hy so dankie aan hulle, want hulle het 'n ou met die naam Epafroditus vir Paulus gestuur met 'n geskenkpakkie en hy kry die geskenkpakkie en hy is dankbaar daarvoor. En hy sê vir hulle, ek is so dankbaar vir dit. En sê hy hierso, want hy sê in vers 12, hy sê ek weet wat dit is om boomskraap te lewe en ek weet wat dit is om oorvloed te hê. Ek het 'n lewenservaring opgedoen vir alle omstandighede en ek weet wanneer ek genoeg het om te eet en wanneer ek honger is vir oorvloed en tekort. Ek sit in die tronk en ek is dankbaar of ek het om te eet en of ek nie het om te eet nie. Ek kan alles doen deur hom wat my krag gee. En skielik besef ek, nou kan ons nie hierdie versie gebruik van waar ek lus is nie. Hierdie gaan om 'n gemeente te bemoedig wat besig is om verniel te word. Hy sê byt vas. Byt vas. Nie mag jy nie honger wees nie. Nie mag jy 'n tekort nie, mag jy nooit 'n tekort beleef nie. Dis nie wat hy so sê nie. Hy sê selfs in dit mag jy weet dat jy kan alles doen deur Christus wat jou krag gee. Nog 'n versie. Johannes 3 vers 16. Johan. Nie Johannes 3 vers 16 nie. Los hom uit. Okay, kom ons hanteer hom. Okay, Johannes 3 vers 16. God het die mensdom so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Waar begin hierdie storie? Hierdie storie begin met Nikodemus wat 'n gesprek het met Jesus. Nikodemus, hy's 'n fariseer. Hy werk vir die verkeerde kant van die regering. Hy werk vir die ouens wat Jesus straai doodmaak. En hy kom een aand en hy besef net daar's iets in sy hart wat begin worstel om met Jesus 'n gesprek te hê. En hy stap na Jesus toe en hy begin met hom gesels en Jesus maak vir hom hierdie stelling en hy sê dat geen persoon kan die koninkryk van God beleef as hy nie weergebore word vanuit die Gees uit nie. Die konsep van wedergeboorte kom uit hierdie gedeelte uit. En hy begin met hom en hy breek vir hom die konsep af dat as jy nie wedergebore is nie, sal jy nie die koninkryk van God beleef nie. En God het die wêreld so lief gehad dat hy vir Jesus gestuur het om vir ons te sterf. Maar vers 18 sê vir ons, hy sê wie in hom glo word nie veroordeel nie, maar wie nie glo nie staan reeds veroordeel omdat hy nie in die naam van die unieke seun van God geglo het nie. Met ander woorde, Jesus het die wêreld lief gehad dat hy Jesus gestuur het. Maar hoor mooi, dis net die wat in hom glo wat nie verlore gaan nie. En as daar mense is wat nie in hierdie Jesus glo nie, gaan hulle hel toe gaan. Dis die realiteit van Johannes 3 vers 16. En so nice is wat dit is, wat ons om gebruik om die wêreld te bemark oor hoe Jesus, die liefde van Jesus uit is, en dis vir ons almal, en hy is so nice. Jy verstaan dat staan saam met hierdie einste vers net soveel oordeel, van as jy nie Jesus volg nie. Want dis wat hierdie woorde vir ons sê. Volgende ene, Matteus 7 vers 1. Jy moenie oordeel nie. Ons geloof daai versie. John, jy's nou besig om te oordeel, dis baie leuk. Jy mag nie eintlik oordeel nie. En moet ons onsself herinner wat sê vers 2. Hy sê want die oordeel waarmee julle oordeel sal julle geoordeel word. So met ander woorde, dieselfde skeppie wat ek vir jou gee, is dieselfde skeppie wat die Here vir my gee.
Dis wat hierdie versie sê, en dan begin hy praat oor die splinter in die een oog, en die balk in die ander een se oog, en al hierdie ander fancy goeders, wat ons nie lekker weet nie, ons weet nie, jy kan nie lekker sien nie. Maar die groot ding is dit, dis of sê nie dat ons nie mag oordeel nie, is net wanneer ek met jou oordeel, moet ek verstaan dat dieselfde oordeel wat ek vir jou gaan sê, gaan vir my geoordeel word. Teen die tyd dat ons by Johannes 7 kom, 7 vers 24, praat hy met die Sadduseërs en die Fariseërs. En hy sê vir hulle, moenie op die oog af oordeel nie, maar oordeel regverdig. So eintlik wat hy vir hulle sê is, moenie oppervlakkig, Engelse term is, don't judge a book by its cover. So wanneer jy oordeel, dan oordeel ons nie oppervlakkig nie. Dink aan Samuel, toe hy by Jesse is in Afrikaans, is Isai, dink ek, wat's Dawid se pa se naam in Afrikaans? Ek ken hom as Jesse. Maar anyways, en hy staan hier so en hy sê vir hom, hoorie, bring vir my jou seun en ek moet 'n koning salf. En hier bring hy die eerste seun en hy sê, hierdie is 'n koning. Hy stap 'n blok vleis daarin en lyk asof hierdie ou 3 van sy kamermaats opgeëet het. Hierdie ou is 'n blok vleis en hy sê, yes, koning, hier kom ons. En die Here sê vir hom, nee, ek oordeel nie soos mense nie buitekant nie. En dis wat Jesus vir die Fariseërs sê, hy sê, moenie op die oog af oordeel. Hy sê nie vir hulle, moenie oordeel nie. Don't judge a book by its cover. Moenie in die buitekant, moenie oppervlakkig oordeel nie. Teen die tyd dat ons by 1 Korintiërs 2 vers 15 kom, dan sê hy, die geestelike mens beoordeel egter alle dinge, hoewel hy self deur niemand beoordeel kan word nie. So oordeel word vir ons 'n baie maklike ding om te gee, van as Christene mag ons nie oordeel nie, maar ons is arm, want ons lees 'n versie en ons hardloop daarmee. Sien julle wat is die effek van om die Bybel as belangrik te ag, en selfs in 'n versie Bybel in te gaan, versies uit te ruk, en skielik begin ons arm raak, en wat sê die woord vir my en vir jou? En so nou kom ons weer terug na die waarde toe as gemeente. 3 goed. Ons gaan 'n liefde in ons hart hê vir die woord. Nou volgende week gaan ons hierdie ouetjie bietjie mee verder gaan aanwerk. So as jy voel, hoorie, jy gaan nou nooit weer terugkom nie, volgende week gaan beter gaan. So dat ons 'n liefde het vir die woord. Nommer 2, dat ons standpunte, lighuise standpunte gaan gemaak wees vanuit die woord. En nommer 3, ons leefstyl gaan gemaak word deur die woord. Nou as ons praat van standpunte, waarna sal ons verwys? So nommer 1 is ons glo dat die woord is vir ons belangrik. Ons lewe is gerig op die woord. Dis 'n standpunt. Die volgende ding is ons praat oor God drie-enig. Dan begin ons gesels dat dit is nie modalism nie, en dit is nie partialism nie, en dit is nie al hierdie alle subordinationism nie, en dit is so, alhoewel ons fancy terme gaan gebruik, praat ons dat God is een in wese, 3 in persone. En dan sê vir my, Jean, hoe werk dit? Dan sê ek het nie 'n cooking glue nie. Maar een ding wat ek weet, is die Vader is God. Heilige Gees is God. Jesus is God. 3? Nee, is 1. As jy dink aan 3, is jy verkeerd. Dat is 1. As jy dink aan 1, is jy ook verkeerd, want is 3. Dis amazing, dis hoekom ons dit nie verstaan nie. Ons kan dit nie verstaan nie, maar die blote feit is, ek weet die woord gee vir ons hierdie goeders af. Hy breek dit vir ons af. As ek en jy gesels oor Jesus, dan weet ons praat van Jesus was, toe hy op aarde was, ten volle mens en ten volle God. Hoe werk dit? Ek het nie 'n cooking glue nie. Maar ek weet die woord sê vir ons dat Jesus was in sy volheid God gewees. Maar hy was ook ten volle mens. En as ons gaan kyk na wie Jesus was as persoon, dan sien ons dat daar 'n gedeelte van Jesus wat afgebreek word vir ons, Jesus as vriend. En hy kom op 'n stadium en hy sê vir sy disippels, hy sê, ek noem julle nie meer slawe of disippels nie, ek noem julle vriende. Daar is 'n vriendskap wat ons kan beleef. Nou is 'n liedjie wat sê, what a friend we have in Jesus. En it's nice, jy moet verstaan dat hierdie einste Jesus is ewig. En hy is die regeerder, en hy is die skepper van alles. In Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, en in hom en deur hom is alles geskep.
Hierdie einste Jesus is nie net 'n oulike ou gewees wat op aarde is, hy is in sy wese God. So as ek en jy die woord begin vat en die woord as belangrik gaan ag, dan sien ek Jesus vir wie hy is. Die oomblik toe ons sê, toe Jesus aan daai kruis gesterf het, toe het hy my sonde en die wêreld se sonde vir die wat in hom glo, het hy op homself gesit en hy het die totale wraak van God op hom gevat. Sodat ek en jy sy titel as regverdige kan dra. Nie op grond van hoe oulik ek is nie op grond van goeie werke nie. Omdat ek kies om my lewe te oriënteer agter Jesus. En dis wat gebeur as ek en jy die woord begin vat en ons sê dat Jesus, my standpunt rondom wie Jesus is gerig vanuit die woord uit. As ons sê dat ons is gered, dan sê ons is gered net deur genade. En hierdie genade omdat ons geloof gehad het in net Jesus. Kyk nou die dag 'n debat tussen ouens en die een ou is 'n Hindoe. En hy drop sommer so met vir die Christen. Hy sê, "Oh no, I know Christ. I've spoken to Christ." As ek weet jy dalk gedink jy het met Jesus gepraat. Maar dis net Jesus. Hy is die enigste weg. Daar is niks anderste as Jesus wat vir my en vir jou die weg gaan oopmaak nie. En mense kan sê dat hulle is geestelik en hulle kan sê, "Oh, I'm so spiritual." Nee, as jy nie Jesus het nie, het jy niks. Dis wat die woord vir ons sê. Goeie mense kom nie in die hemel nie. Jy moet Jesus hê. Dis wat die woord sê. So as ek sê my standpunt is op hierdie gerig, is dit wat ek glo. As ek praat van die Heilige Gees, dan praat ek van die Heilige Gees is in my as gelowige. En hy maak jou bewus van die kere wanneer jy aftrap. Hy oortuig ons van sonde, hy maak ons bewus daarvan, maar hy nooi ons in verhouding in met die Vader. En hy maak jou kind van God. Selfe krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is dieselfde krag wat binne in jou is, op grond van die Heilige Gees. Dis wie die Heilige Gees is. As ek en jy gesels oor die kerk, dan is 'n kerk nie 'n plek waar ek gaan op 'n Sondag nie. Hoor mooi. Want as die kerk net 'n plek is op Sondag om once in a blue moon te gaan, dan is dit omdat ons arm geword het in ons verstaan van die kerk. En ons besef dat die kerk is die liggaam van Christus, die bruid van Christus, en ek moet ingeplant wees, deel wees om die koninkryk van God te bou binne in die kerk. En as jy nie besig is om die koninkryk van God te bou binne in die kerk nie, en ek sê nou binne in die kerk, binne in die liggaam van Christus, as jy nie besig is om dit te doen nie, is jy useless. Dan Openbaring 3, wanneer hy sê, was jy tog maar net warm, of was jy tog maar net koud? Was jy koud, mag jy iets gedoen het om mense se lewe te verfris, of mag jy iets gedoen het soos warm water om hulle genesing te bring, maar omdat jy waardeloos is, spoeg ek jou uit my mond uit. En dan sê ek staan by die deur en ek klop. Laat my inkom. Hy sê dit nie vir ongelowiges nie. Hy sê dit vir mense wat in 'n kerk sit en oneffektief is. Hy sê laat my inkom. Laat my inkom. Dis wat gebeur is ons prentjie van wat ons dink die kerk is en my rol by die kerk en wat ek gaan doen. It's amazing. Ons raak arm in wat ons ken en verstaan. So as ek en jy begin gesels oor ons lewe, hoe leef ek dan? Ons herinner onsself dat as lighuis 'n standpunt maak oor ons huwelike, dan sê ons het 'n Bybelse perspektief oor huwelik. Wat beteken? Saam bly voor die tyd is nie reg nie. Dis nie wat jy doen nie, daai is nie huwelik nie, daai is nie verhouding nie, dis nie in God se orde nie. En jy kan offended wees, en jy kan sê wat jy wil, seks voor die huwelik is nie okay nie. Want as ons sê dat ons verstaan, is 'n huwelik, is wanneer 'n man en 'n vrou in 'n huwelik intree, en hierdie twee is getrou aan mekaar, en is een man, een vrou, en dis wat ons verstaan van 'n huwelik. Dan sê ons dat ons standpunte, of jy hou daarvan, en of ander mense daar buitekant hou daarvan, en of ek hou daarvan, is irrelevant. Dis nou wanneer ek gesê die Bybel trap op ons tone. Nie lekker nie. Maar wanneer ons sê dat ons maak standpunte en hierdie standpunte is vanuit die woord uit, dan sê ons vir ons waarde hiervan is so belangrik
dat ons sê, al is mense kwaad, sal ons nie skuif nie. Want gehoorsaamheid aan God is 'n 10. Ons kry dit nie altyd reg nie, maar gehoorsaamheid, Here, mag ek met alles wat in my is gehoorsaam wees. Here, mag ek u woord ten volle as waardevol ag in my lewe. Mag ek ophou met my arm teologie en my mensgesentreerde manier van Christen wees en my versies uitkies en vir my besluit hoe gaan die Bybel voorkom. As hy kom praat oor 'n leefstyl, o Jesus, moet ons hier verder tode trap. Integriteit. Hoe hanteer ek my finansies? Gebruik ek dieselfde skaal vir iemand wat baie geld het en min geld het? Lyk my quotes. Hoe is ek vir Harmony en vir Matcha Big quotes gee? Is hulle altyd groter? Is hulle nie? As ek moet werk kry, hoeveel geld word onder die tafel gesit? Wat gebeur met my integriteit? Hoe lyk my integriteit? Is ek dieselfde die Maandag, die Dinsdag en die Woensdag as dit ek is op 'n Sondag? Dis wat integriteit van ons vereis. Vereis dat ons mense sal hanteer irrelevant op hulle velkleur, irrelevant oor hoe opgevoed hulle is in jou opinie, irrelevant van hulle kultuur of enigiets daarmee, dat ons nie mans of vroue enigstens anders te sal hanteer nie, maar dat ons hulle elkeen sal sien is gelowiges, kinders van God, ingeplant in sy wese, en andersins moet ons besef, hier gaan ons ergens 'n moeilike tree trap, as ons begin verskillende skale gebruik. As ons praat oor die waarheid, ek lieg net nou en dan, ek lieg net as my vrou sê, het ek vet geword. Dis al wanneer ons mag lieg. Is dit? Vroue, jy mag nie dit vir jou mans vra nie, dit is 'n onregverdige vraag om te vra. So kan ek dit net van julle net sê, asseblief moet jy dit doen nie, want as hy die waarheid, ek het nou volgens hy die waarheid praat, soos jy die waarheid wil hoor nie, moet jy die vraag vra nie. Okay, so vir wat dit werd is, leef ek eg, so integriteit, vrug van die Gees. Nee, die vrug van die Gees as ons net dink aan hoe ons almal praat van, ek het nie geduld gekry nie. Dis omdat ons nie die Bybel lees nie. As jy glo die Heilige Gees is in jou, is die resultaat van die Gees wat uit jou uitkom geduld, liefde, vrede, vreugde. Wat gebeur? Die oomblik wanneer die Gees uit ons uitkom, lyk ek anders, ek tree anders op. Die probleem is, ons raak arm, reinheid, dat ons huwelike in reinheid sal begin hanteer. Dat ons verhoudings in reinheid sal begin hanteer. Dat ek besef hoe ek gaan leef en hoe ek gaan optree, en dit wat ek sê en dit wat ek doen in reinheid gaan wees, in heiligheid gaan wees, dat ek vergenoegd gaan wees. Man, dat Christene op 'n plek gaan wees wat ons nie jaag vir net meer om jou eie koninkryk op te bou nie. Dat ons goeie rentmeesters sal wees vir dit wat die Here gee. Dat ons sal saai, dat ons gesels met karwagte en hulle sê op 'n Sondag as mense uit die kerk uitkom, is dit die mislikste groep mense wat inkom. Wat 'n beeld vir ons Christene. Dat ons leef in afhanklikheid van God. Want hier is die groot ding, is as ek en jy die woord as belangrik ag, dan sê ons, op 'n Sondag gaan ons in ons wese veg om eg te bly aan die woord. Maar meer as net dit, in ons standpunte en in ons leefstyl, gaan ons altyd onsself oriënteer na wat sê die woord. In my hart, in my wese, bid ek dat jy ook op daai plek sal wees. Dat jy op 'n plek sal sê dat gehoorsaamheid teenoor God is my ongelooflik belangrik. En ek gaan ophou vasval met arm teologie, 'n arm kennis van die woord. En ek kan vir jou verseker, as iemand wat nie 'n liefde het vir lees nie, jy het nie nodig om arm te wees in jou kennis van die woord nie. Want vir ons as lighuis is teenwoordigheid van God 'n waarde en woordgerig is 'n waarde. Beloof jou, volgende week gaan beter gaan. So kom ons gesels volgende week weer verder daaroor. So kom ons sluit die oë. Here, wat 'n voorreg is dit wat ons het om tyd te kan maak en onsself te kan herinner, Here, wat sê u woord? Mag ons leef in afhanklikheid en mag ons leef vanuit die woord. Here, want dit is vir ons
ongelooflik belangrik om dit as 'n waarde in ons lewe te hê. In Jesus naam. Amen.